Welkom by nog 'n voorlesing uit Henry Stap Aan, geskryf deur Lizet Murray. Ons lees die hoofstuk Somerkind. Voor Henry gebore is, het ek vir Colleen en Sep gevra hulle moet sê watter naam by 'n nuwe baba boetie sal pas. Ek het 'n paar ander familiename ook vir hulle as keuses gegee, maar vir hulle was daar geen ander moontlikheid as Henry nie. Henry klink so pink-oranje, soos mamma se wangetjies, het Colleen gesê. Die ander name klink swart. En toe is dit Henry. 'n Baba met min huil, baie lag, vrolik, sonnig en kleurvol. Dikwels het die kinders gevoelens aan klere gekoppel. Daardie tannie se stem klink bloedrooi, of dis 'n lekker dag vir speel, so helder groen. Elkeen het ook van kleins af 'n kleurvoorkeur gehad. As Henry kon kies, het hy geel of blou gekies. 'n Geel gebreide kombers, 'n blou hemp. Die son en die see, het ek dikwels gedink. Een somernag na sy dood droom ek hoe hy langbeen lê en kuier met sy kop op Mimi se skoot. Hy het Sep se kleintyd nagklere aan, die met blou skippies. Daar is 'n vredige onskuld in die prentjie. Tog word ek wakker van die pyn van onthou van helderblou somertye saam. Somertyd is nou hartseertyd. Dis swemtyd en duiktyd en onthoudtyd van vrolike vakansies met goudbruin kinders in die son. Henry se wit kop nog witter van heeldag in die son en water. Mimi stuur vir my 'n SMS. Henry was so 'n see somerkind. Ek mis hom in hierdie vrolike warm dae. Ek lees weer die slotwoorde van die gedig wat my vriendin Lucia na Henry se weggaan geskryf het. Die altyd na jy weg is, was niks ooit weer dieselfde nie. Die leeg gevul met piepklein stil momente. Van jou wat vlerke kry tot in die blou. En toe die altyd eindelik weer nou word, kyk ek op en vang die blou. 'n Omgee blou, 'n heelmaak blou, 'n Henry blou, 'n blou wat als en almal wil omvou, 'n blou van jubelend onthou. Ons lees die hoofstuk Vlieg. In my skoonma se huis het jare lank 'n geraamde kruissteekboompie met 4 voeltjies gehang. 3 sit veerlig op stekerige takkies. Die 4de vlieg met gespreide vlerke weg. Vir ma was dit simbolies van haar 4 kinders. George, Helen en Henriette is nog tuis. Alles dit op breekdun uilaardse takkies. Pieter het as klein seentjie al sy vlerke gelig en na sy hemelse tuiste gevlieg. Die geraamde kunswerkie het altyd 'n weemoedige bekoring vir my gehad. Nou kan ek my daarmee vereenselwig. In my huis sit daar nou 4 voeltjies in die kruissteekboompie. Henry het ook weggevlieg. Net sy liefling papegaai Jack, wat sy laerskool daar met hom gedeel het. In die dae en maande nadat Jack weggevlieg het, het Henry gereeld op die dak geklim om te kyk of hy nie ergens in 'n boomtop sit nie. Hy het vir Jack kos uitgesit en gereeld na hom geroep. Later het hy ophou roep. Hy het egter nog steeds bly hinker na 'n papegaai soos Jack. Toe ons Kaap toe trek, het hy my van tyd tot tyd na voëlplase geneem om na die baba papegaaitjies te gaan kyk. Heimlik het hy gehoop dat ek weer vir hom een sou koop. Ek het egter vasgestaan dat hy eers moes klaar studeer, anders sit ek met die papegaai terwyl hy die wêreld en die lewe verken. Henry het vir hom waterverf gekoop en papegaaie begin skilder. Ek het sy laerskooltekeninge van voëls uit die kas gehaal en geraam. 'n Paar maande na Henry se dood bel Colleen van die see af. Daar het 'n veelkleurige papegaai wat lyk soos 'n reënbooglorrekiet by hulle aangevlieg gekom, byna dood van dors en uitputting. Kan ek hom huis toe bring? Bring. So het Piet deel van ons huishouding geword. 'n Geskenk van Henry, het Colleen gesê. Piet het gou met sy skerp snavel vir hom 'n plek in ons huishouding oopgepik. Ons labradors het vinnig geleer dat Piet baas is, nadat hy een van hulle in die gang afgejaag het en op die ander se kop gaan sit en hom gepik het. Piet het egter dadelik besluit dat ek beskerm en liefgehê moes word. Met sy borseltongetjie het hy my wang gelek en my nek gestreel. Smiddags, as ek na ete met die koerant gaan sit het, het Piet by my kom sit. Dikwels het hy plat op sy rug op my skoot gaan lê, sodat ek sy maag moes vryf of sy kop moes krap. Soms het hy by my mou opgekruip vir 'n middagslaapie. As ek uit 'n vertrek loop en Piet kon my nie kry nie, het hy weer moedig begin skree tot ek na hom toe kom en hom op my hand tel. Eers dan het die geskree opgehou. Een Saterdag, na Piet omtrent 'n jaar en 'n half deel van ons huishouding was, het ons in die ijl wintersonnetjie in die kamer lê en kuier. Piet het hom onder die komberse ingewoel en doodstil daar bly lê. Ons het weer ons gewone Saterdagsleurgang begin gaan en van hom vergeet. Toe ek hom later na my hoor roep, het ek besef dat die klank van buite af kom en nie uit die kamer nie. Ek het sommer intuïtief geweet, Piet het by die half oop venster uitgevlieg. Ek het dadelik buitentoe gehardloop. Ek kon hom sien waar hy bo in die akkerboom sit. Hy het probeer afkom, maar was te bang. Hy het aanhoudend na my geroep, maar dit het gelyk of hy skrikkerig was om so ver af te vlieg. Hy was so gewoond, ek kom na hom toe as hy roep. Toe die honde langsaan begin blaf, het Piet geskrik en weggevlieg. Ek het 'n laaste keer sy rooi en groen en blou en geel vlerke sien oopsprei in die grys lig. Ek het hom nog 'n paar keer by die parkie naby ons huis hoor roep en toe was Piet stil. My hart was seer dat hierdie papegaai wat hom in my hart ingenestel het, sommer so kan wegvlieg. En dit, dink ek, terwyl hy nie eintlik regtig wou nie. Maar diep in my wese het ek geweet, dis wat voëls doen. Hulle vlieg. Ons lees die hoofstuk Blom. Ek het al dikwels gewonder hoekom die donkerte en somberheid van die dood parallel loop met die vrolike, kleurvolle helderte van blomme. Dalk is dit omdat hulle onopgesmukte skoonheid die klipharde realiteit van die dood versag. 'n Mens se oë kom tot rus op die sagte rondings van die massas ruikers. En jy weet, daar is mense wat omgee. Die blomme word die stem van vele magtelose, stom mense wat saam met jou huil. Maar blomme sê ook iets van die kortstondigheid van alles. Selfs die kordaatste chrysant se stingel knak uiteindelik. Die roosknoppe verlep een na die ander en die glasvase word teruggepak op die rak. Agterna bring ruikers vrolike blomme daardie eerste dae se intense pyn dikwels na die oppervlak. 'n Mens deins terug vir die skoonheid daarvan, want die kontras onderstreep die felheid van jou verlies nog meer. Dieselfde skoonheid wat troos en salwing moet bring, brand ook diep in 'n mens se weefsels in. Met verloop van tyd word dit juis die natuur se onopgesmukte skoonheid wat God se omgee vir my bevestig. In die veldjie naby ons huis blom Namakwalandse madeliefies vanself as dit winter word. Varkore se wit puntjies blare vou oop as die lente kom. Spikkeltarantale weet waarom hul kleintjies in dorpstuine weg te steek, sodat die slimste hond hulle nie kan uitsniffel nie. Die son kom elke oggend moeiteloos op. Seisoene meld hulle geruisloos aan. Die mooi om my maak 'n bodemlose verlang wakker. 'n Weemoed wat soos 'n swaar reënnat kombers om my skouers kom hang. In soveel van die mooi om my sien ek vir Henry, want mooi dinge het sy hart geroer. Hy was gereeld in die tuin aan sniffel vir geskikte hout waaruit hy figure kon kerf. Met een kyk kon hy sien hoe 'n bedding se kontoere moet loop om werklik esteties sag op die oog te val. Vat weg hierdie plante, maar laat die gras aan mekaar loop tot waar die agterste bome begin. Dit gee diepte. My kind, ek wonder wat jy sou sê van die bedding wat ek toe weggevat het. Van die gras wat nou tot teen die agterste muur loop, sodat jou broers ordentlik kan cricket speel. Ek sien jou verleë lag oor die fynbosbedding wat ek spesiaal vir jou gemaak het. Of vrolik raak oor die potte vol gesiggies en petunias op die songebakte plaveisel. Hoe sou jy jou tog nie verkneuter oor die ysbergrose wat jou maats hier aangedra het en wat sonder ophou blom nie? Jy sal saam met my lekker kry oor daardie Banksia roosteggie wat ons twee in die grond gedruk het en wat nou sy uitbundige pink trosse oor die voorste muur stoot. Ons huis en tuin het vir my 'n oase geword. 'n Veilige ruimte waar ek omring word deur onthougoed wat tegelyk troos en treurig maak. Blomme, musiek, skilderye, boeke en fotos. Die sportkamer met sy oop cricketsakke, duiktrommels, golfsakke, tennis en muurbalrakette, rugbyballe, rotsklimtoue, hockeystokke en onderwaterhockeygoed is nou my en pa se netjies se teedrinkplekkie met twee leunstoele en 'n tafeltjie. Ek hou stiltetyd daar en bid vir almal wat aangeraak is deur die mooi wat jy in ons lewens ingedra het. By jou skool het hulle 'n herinneringstuin begin, 'n lentetuin, vol struike, fynbos en blomme wat die vrolike kleure en fyn geure van die nuwe seisoen baldadig oor almal uitstort. 'n Herinnering aan die kinders wat, soos jy, in die blomtyd van hulle lewe aangestap het. Dankie vir die saamluister vandag. Gaan kyk gerus ook op Lizet Murray se webblad vir heelwat ander interessante publikasies wat sy vrygestel het. Die inligting is in die inligtingsparagraaf van hierdie kanaal. Tot volgende keer dan.